Hemelse Vader, dankie dat ons vanoggend weer hier in die teenwoordigheid kan wees. Dankie Here dat ons in 'n verhouding met U kan staan en in 'n verhouding met U kan leef. Here, ons is vanoggend hier want ons wil ons verhouding met U versterk, maar meer as dit, Here. Ons wil ook graag leer hoe kan ons meer en meer onsself as 'n heilige offer vir U gee? Hoe kan ons meer en meer verander sodat ons meer en meer sal begin leef soos wat U wil hê ons moet leef? Hoe wil U hê moet ons hier op aarde optree sodat ander U in ons lewens kan raak sien, ons wat kinders van U is, ons wat deel is van U gesin, van U familie? En daarom kom bid ons ook, Here, dat U woord aan ons elkeen sal kom oopbreek en ons sal help om te verstaan wat U vir my kom sê. En dat U ons sal help dat U woord werklik ons lewens sal transformeer en sal voortdurend verander. Dat U woord nie maar net 'n klomp mooi kopkennis sal wees nie, maar dat dit neerslag in my lewe sal vind en sal maak dat ek prakties anders begin praat, anders begin leef, anders begin doen. En dis ons gebed vanoggend. Help ons dat ons dit sal kan regkry. Ons vra dit in U naam. Amen. Skriflesing kom vanoggend uit Romeine 12 uit. Julle sal onthou, ons het so 'n paar weke terug ook by Romeine 12 stil gestaan, maar by van die eerste versies. En nou gaan ons verder lees en ons gaan voort met die reeks waarmee ons hierdie kwartaal besig is om bietjie te besin oor die koninkryk van God en wat die implikasies is en wat dit vir ons behels. As ons sê, maar ons is deel van God se koninkryk, ons is deel van God se gesin, deel van God se familie. En in hierdie gedeelte in Romeine 12 kry ons eintlik 'n klompie praktiese voorbeelde van hoe dit lyk as jy deel is van God se familie, hoe dit lyk as jy deel is van God se koninkryk. En ek wil net vir ons vers 3 lees en dan weer van vers 9 af. Vers 3 wat sê, kragtens die genade wat aan my gegee is, sê ek vir elkeen van julle, moenie van jouself meer dink as wat jy behoort te dink nie. Nee, lê jou liewer daarop toe om beskeie te wees in ooreenstemming met die maat van geloof wat God aan elkeen toebedeel het. Die liefde moet opreg wees, verafskie wat sleg is, en hou vas aan wat goed is. Betoon hartlike broederliefde teenoor mekaar. Bewys eerbied teenoor mekaar en wees mekaar daarin tot voorbeeld. Moenie in julle toewyding verslap nie, bly geesdriftig dien die Here. Verbly julle in die hoop, staan vas in verdrukking, volhard in gebed. Help die medegelowiges in hulle nood en lê julle toe op gasvryheid. Seën julle vervolgers, ja seën hulle. Moet hulle nie vervloek nie. Wees bly saam met die wat bly is en treur saam met die wat treur. Wees eensgesind onder mekaar, moenie hooghartig wees nie, maar skaar julle by die nederiges. Moenie eie wys wees nie, moenie kwaad met kwaad vergeld nie. Wees goedgesind teenoor alle mense. As dit moontlik is, sover dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense. Moenie self raak neem nie, geliefdes, maar laat dit oor aan die oordeel van God. Daar staan immers geskrywe, dit is my reg om te straf en ek sal vergeld, sê die Here. As jou vyand honger is, gee hom iets om te eet. As hy dors is, gee hom iets om te drink, want deur dit te doen, maak jy hom vuur rooi van skaamte. Moet jou nie deur die kwaad laat oorwin nie, maar oorwin die kwaad deur die goeie. Ek lees vir ons tot sover. Ek het so 'n bietjie die laaste week of twee so 'n bietjie van interessantheid gaan kyk na gebruike en tradisies en gewoontes in verskillende lande. En daar's 'n klompie wat ons almal ken, maar ek wil nou 'n paar ander vir julle noem wat dalk aan van julle minder bekend is, wat julle dalk nie geweet het nie. In Spanje het die Spanjaarde die tradisie dat op 31 Desember moet jy 12 druiwekorrels eet. So op die 31 Desember eet jy om middernag 12 druiwekorrels en dit simboliseer dan dat jy graag geluk wil hê vir die komende 12 maande van hierdie nuwe jaar.
In Noorwe, vir my baie interessant, het hulle die traditie om op ou kersaand mysterie boeke of flieks te kyk. Mystery in Engels, nou in Afrikaans mysterie. Dis hulle traditie. Ou kersaand is dit wat hulle kyk. Dis in Noorwe hulle traditie. In Duitsland het hulle ander traditie, dit raak so bietjie aan een van die Griekse tradities, maar hierdie is vir my baie meer van waarde. En dis in Duitsland het hulle, en nou weet ek nie regtig, ek het geprobeer soek, en my kinders het my probeer help, maar ons kon nie die regte Afrikaans kry vir 'n rehearsal dinner nie. Ons het verskillende woorde gekry, maar dit maak dit nie vir ons sin nie. Baie mense het ons voor hulle trou, het hulle so rehearsal dinner, wat hulle goed inoefen en so aan. Nou in Duitsland is dit die gewoonte, dat hulle 'n rehearsal dinner hou, of by die bruid se huis, of by die bruid se ouers se huis. Nou kan julle bly wees die van julle wat dogters het, want wat die gebruik dan is, is by daai ete, breek hulle soveel as moontlik porselein goed. Kyk, by die Grieke is dit nie porselein nie, dis gebakte borde goed, dis nie porselein nie, maar in Duitsland is die gebruik met daai rehearsal dinner, moet jy soveel as moontlik porselein goed breek, so fyn en flenters jy kan. En dan is die gebruik, dat die toekomstige bruid en bruidegom moet al daai opruim. Hulle moet dit skoonmaak. En is om hulle ietsie te leer van die huwelik, is nie noodwendig altyd maklik. Soms gaan dit moeilik in die huwelik, soms gaan dit swaar, soms vra dit harde werk van jou. En dis byvoorbeeld een van die gebruike in Duitsland. In Skotland is die gebruik, dat as jy die eerste gas is in die nuwe jaar by iemand se huis, eerste persoon is wat as gas oor die drempel tree, dan moet jy 'n geskenk saambring, wat nou sal dui op goeie geluk, en dan het hulle ook so gebruik waar hulle met sulke vier balle op ketangs, ne, op die 31ste December rondswaai, en dan is dit simbolies nou van die son wat gaan opkom op die nuwe jaar. Dink jy in Suid-Afrika, as ons dink aan ons Afrikaners, dink ek is om braai vleis te hou en saam kuier seker een van die goed wat ons uitken en laat uitstaan. Maar so het verskillende volke en verskillende nasies en lande het sekere gebruik en as jy sien hulle doen dit of hulle trek op 'n sekere manier aan, dan weet jy sommer dadelik, hierdie is 'n Duitser of hierdie is 'n Italianer of hierdie is 'n Spanjaard, hierdie is 'n Afrikaner, jy weet het sommer net, ne? Op grond van hulle manier optree wat hulle doen, hulle gebruik, hulle gewoontes en so. Hoekom het ons gebruik en tradities en gewoontes? Want het bind mense saam, ne? Dit gaan oor verhoudings. Dit help jou om te assosieer en te sê, maar ek is in verhouding met hierdie mense, want ek is 'n mede-Italiaaner, of 'n mede-Fransman, of 'n mede-Afrikaner. Of ek behoort aan 'n sekere groep, en ons doen dit goed op 'n sekere manier. So dit baie met verhoudings te doen, en die saambind van mekaar. En dan dieselfde geld vir ons geloof en ons christenskap. Ons is ook veronderstel om op 'n sekere manier op te tree, sekere goed te doen en sekere goed nie te doen nie, sekere goed te sê en sekere goed nie te sê nie, as jy sê, maar ek vereenselwig myself met die familie van God, met God se gesin, ek vereenselwig myself met die koninkryk van God. En dis ook goed wat ons saam bind, wat maak dat ons sê, ons staan in verhouding met mekaar as medekinders van die Here. Hoekom moet ons hierdie goed doen? Want verhoudings is vir God van uiterste belang. Vir God is verhoudings belangrik. God is 'n verhoudingsgod. Ons sien van die begin af, as ons in Genesis gaan kyk, dan het God die skepping geskep en hy het in verhouding met sy hele skepping gestaan. En dan sien ons dit reg deur die Bybel, hoe God heeltyd uitreik na mense en in verhouding met mense wil staan, in verhouding wil wees met sy skepping. Maar dan weet ons almal, die sondeval het plaasgevind daar in Genesis, en dit het al die verhoudings kom skade berokken. En as mens mooi daaroor gaan dink, so vier primêre verhoudings waarin ons staan, en dit is ons verhouding met God, ons verhouding met onsself, ons verhouding met ons medemens, maar dan staan ons ook in verhouding met die res van die skepping, en daarin vergeet ons soms. Maar wat doen Jesus, of wat doen God? Hy stuur Jesus Christus, en hy kom herstel vir ons verhoudings. Dit kos Jesus sy lewe. Verhoudings is vir God so belangrik, dat Jesus Christus sy lewe aflê, om dit vir ons weer moontlik te maak, om in gesonde, opregte verhoudings te kan leef. Want sonder dit kom versteur, sonder dit kom breek, dat daar nie gesonde verhoudings mee kan wees. Maar Jesus kom herstel dit.
en maak het weer vir ons moontlik dat al vier hierdie verhoudings gesond kan wees. Maar nou is die vraag, as Jesus dan nou hierdie verhoudings kom herstel het, hoekom leef ons in 'n wêreld met so baie gebroke verhoudings? So baie slegte verhoudings, so baie verhoudings waar goed glad nie loop soos het moet loop nie. En ek dink die antwoord is eintlik baie maklik. As jy dokter toe gaan, want jy sit met gesondheidsprobleme en jy gaan sit daar by die dokter en die dokter sê vir jou, jy gaan so 'n bietjie jou lewenstyl moet verander, jy gaan 'n bietjie jou eetgewoontes moet aanpas, jy gaan 'n paar goed met anders ter doen. Het jy keuse om of vir die dokter te luister of nie? As jy vir die dokter luister en jy pas goed aan, dan gaan jy gesonder word. As jy nie vir hom gaan luister nie, gaan jy bly in die toestand waar jy is. Dit is presies wat gebeur het. Jesus Christus kom maak het vir ons moontlik om in gesonde verhoudings te leef, maar almal luister nie vir Jesus nie. En ons is self baie keer skuldig daarin, dat ons nie erns maak, maar by die Bybel vir ons kom sê wat nodig is vir gesonde verhoudings. En daarom lyk die wêreld soos hy lyk. Want mense steur hulle al hoe minder aan God se voorskrifte. Hulle luister al hoe minder vir God wat God sê wat nodig is as ek en jy in gesonde verhoudings met mense en hom en die natuur en met myself wil leef. En natuurlik die grootste sondebok wat dit verhinder is die eie ek. En ons almal sukkel in 'n sekere mate daarmee, party meer, party minder. Die hele wêreld is waarin ons leef is so gefokus op die eie ek, die individu se behoeftes wat die individu nodig het. Advertensies is so vindingryk gemaak dat jy na advertensies kyk en dan sê joeg ek moet hierdie ding hê. Joeg nee, ek moet hierdie ding hê, nê. Hoekom? Want weens ons sondige aard, weens die sonde wat in die wêreld gekom het, is ons vreeslik op onsself ingestel. En ons dink dit nie altyd daaroor nie, maar dit is regtig so. En die meer spesifiek te wees oor waar die eie ek nou die probleem kom in verhoudings, gaan baie keer oor behoeftes en verwagtings. Ek het bepaalde behoeftes en daarom gaan ek in verhoudings met verskillende mense om hierdie behoeftes te laat vervul. Ek het 'n behoefte aan vriende, nou kies ek sekere mense om my vriende te wees, want ek kan met hulle assosieer, ek hou van hulle, hulle maak my lag of wat se redes ook al en nou is ek vriende met hulle. Daai ander ouens gaan ek nie meer vriende wees nie, want ek kry nie eintlik iets daaruit. En so kan ons aangaan, hè. En hoekom skryf ons baie keer vriendskappe af of verhoudings af? Want my verwagtinge is nie vervul nie. Ek het nou vriende met jou geraak, maar nou doen en tree nie op soos ek gedink het jy gaan nie. En nou kry ek nie meer iets daaruit nie, so ag weet jy nie, ek dink nie hierdie verhouding werk meer vir my. Want my verwagtinge word nie vervul. En ons sien dit selfs in ons geestelike lewe. Nee. Geestelik tree mense baie dieselfde op. Mense wil gaan daar waar hulle voel hulle behoeftes aangespreek word en as hulle verwagtinge nie vervul word nie dan stel hulle nie meer belang. Dit gaan heeltyd oor die eie ek. Wat wil ek? Hoe wil ek? En daai maak soveel skade aan verhoudings. Baie heeltyd gefokus op wat ek wil hê. En na die gebinne gekeer, na die binne gerig wees. Daarom het ons as geloofsgemeenskap ook mooi daaroor dink, hoe hanteer ons mekaar as ons hier so sit in die kerk? Ek het 'n bepaalde behoefte, so ek wil hê goed moet op 'n sekere manier wees, of ek wil op 'n bepaalde plek sit, want is my behoefte, né? En dan neem ek nie ander in die proses in ag nie. Ons verhouding met God word beskadig deur hierdie beginsel van die eie ek. Want hoekom? Baie van ons sit met 'n persepsie en 'n verwagting, ek verwag sekere goed van God. Ek verwag dat God sekere goed vir my moet doen in hierdie lewe. Want ek het sekere behoeftes en God moet nou in daai behoeftes voorsien. En as God dan nie in my behoeftes voorsien, op grond soos wat ek verwag het hy moet nie, dan raak ek ongelukkig met God. Dan raak ek selfs kwaad vir die Here. Want hoekom voorsien die Here nie in my behoeftes soos ek het nodig het? Daai mense verlaat God heeltemal en los hulle geloof. Hoekom? Want hulle het bepaalde verwagtinge van God gehad, hulle eie prentjie oor God. En nou moet God nie hulle behoeftes voorsien nie. Nou maak dit nie meer vir hulle sin om in 'n verhouding met God te staan.
Selfs as waar ons verhouding met onsself. Hoeveel keer stel ons nie onsself te leer nie. Ek stel bepaalde verwagtinge aan myself om op sekere maniere op te tree, sekere goed te bereik in die lewe. Ek stel bepaalde verwagtinge aan myself om goed te wees in sekere goed. En nou is dit dalk nie so nie, want God het jou dalk anderster gemaak. En nou maak het skade aan jou verhouding met jouself, want jy sit heeltyd met hierdie stuk ontevredeheid met jouself, want jy wil nie jouself aanvaar vir wie jy is nie. Hoekom? Want jy stel onrealistiese verwagtinge dalk aan jouself. Vandag, vir die wat nie gesien het nie, vandag is biddag vir ekologie. En ons dink baie keer die daaroor nie, maar ek en jy as gelowiges het 'n verantwoordelikheid teenoor die skepping. En hierdie eie ek maak vreeslik baie skade aan die skepping. Hoekom? Want ons almal wil graag gemakkeliker leef en lekkerder leef. En hierdie gemakkeliker en lekkerder leef kom teen 'n prys. En die skepping betaal baie keer hierdie prys. Ons sien gereeld die goed wat gesê word, die waarskuwings van aardverwarming en al hierdie ander goed wat gebeur. Hoekom? Want ons maak misbruik van die skepping. Hoekom? Want ek het bepaalde behoeftes en ek verwag dat hierdie behoeftes bevredig moet word en ek gee nie om hoeveel skade ek aan God se skepping aanrig. En dan vergeet ons, die skepping is God se handewerk. Die skepping is God se meesterstuk. Ons is besig om as mense God se handewerk, sy meesterstuk, te beskadig, onnodig. Hoekom? Want dit gaan oor die eie ek. Ek het bepaalde behoeftes en ek gee nie om hoe veel die skepping lei, solank my behoeftes bevredig word. En so baie kere ignoreer ons die noodkrete van die skepping en ons dink iemand anders sal maar. Iemand anderster sal die vuil goed wat so gestrooi word optel. Iemand anderster sal plan maak as daar iewerster iets gebeur wat die skepping beskadig. Maar is eintlik my en jou taak as gelowiges om na God se skepping om te sien. Dis tog wat die Here van ons gevra het. Hy het gesê ons is die kroon van sy skepping en die kroon beteken ons moet heers, ons moet daarvoor sorg. Dit is my en jou taak om na God se skepping te kyk. En natuurlik die eie ek maak so baie skade aan verhoudings met ander mense. Want ek het hierdie verwagtinge van ander en as ander nie optree op grond van my verwagtinge nie, dan s'ek ongelukkig daaroor. Want hulle tree nie op soos ek wil hê hulle moet optree nie. Hulle vervul nie my behoeftes soos ek wil hê hulle moet my behoeftes vervul. Daarom sit ons in 'n lewe met so baie stikkende en gebroke verhoudings. Want die eie ek is te belangrik. En baie keer is dit die naby verhoudings wat die meeste skade kry. Is baie keer in huwelike waar mense die swaarste kry, want die ander een het hierdie verwagtinge van hulle huweliksmaat wat dalk nie altyd realisties is. Of verwagtinge van kinders. Hoeveel verhoudings kry kinders nie in seer oor ouers wat bepaalde verwagtinge van het? Julle moet so en julle moet dit, want dis wat ek van jou verwag. Plaas daarvan om eerder te gaan vra, maar wat is God se verwagtinge van hulle? Wat verwag God van my huweliksmaat, hoe moet hulle optree? Wat verwag God van my kinders? Wat verwag God van my ouers? Wat verwag God van my vriende? Want is eintlik die vraag wat ons moet vra, nie wat ek verwag nie. Wat is God se verwagting van hulle en hoe kan ek help in my verhouding met hulle dat hulle al hoe meer in God se verwagting kan voldoen en al hoe meer kan groei na om te lyk soos wat God wil hê hulle moet lyk. En dis wat ons eintlik onsself moet afvra. Romeine 12 kom gee vir ons 'n klomp wonderlike praktiese voorbeelde wat Paulus kom sê vir ons, maar weet jy, as jy sê jy is 'n kind van die Here, as jy sê jy is deel van God se koninkryk, dan sien jy 'n klomp goed wat jy anderster gaan doen as toe jy deel was van die koninkryk van die wêreld. Ander beginsels wat geld wanneer jy kyk na verhoudings. En ek gaan net so 'n paar basiese beginsels uitlig wat ek in hierdie gedeelte uit raak gesien. Ek gaan nie by die praktiese uitvoering daar by stil staan nie. Dit het ons, dis voor die hand liggend hoe Paulus vir ons lekker prakties kom sê hoe voer ons dit uit. Maar ek wil 'n bietjie stil staan by die beginsels by wat agter van hierdie praktiese uitvoering sit. In die eerste beginsel wat ek hier raak lees is die beginsel van liefde. En natuurlik geld dit vir alle verhoudings. Al hierdie beginsels geld vir al die verhoudings. Ons verhouding met God, ons verhouding met ons medemens, met onsself en met die natuur, geld al hierdie beginsels. Eerste beginsel is die beginsel van liefde. En ons het al voorheen daaroor gepreek. Liefde soos God dit sien, nie liefde soos ons dit sien nie. Die wêreldse liefde is 'n selfsugtige liefde om te sê ek het mense lief want ek word daardeur bevoordeel.
Ek is lief vir God, want ek wil voordeel uit my verhouding met God trek, dat God vir my kan sorg, en ek kan hemel toe gaan, en so meer. Ek is lief vir die natuur, want ek kry bepaalde voordele uit die natuur uit. En so kan ons aangaan. God sê nee. As jy sy liefde reg verstaan, is dit 'n liefde wat sê, dit gaan nie oor my nie, dit gaan in die eerste plek oor God, en dan gaan dit daaroor om ander te bevoordeel. Ek het iemand anders ter lief, sodat hulle daaruit kan voordeel trek, nie in die eerste plek ek. En dis hoe God wil hê ons liefde moet lyk. Liefde wat sê, maar ek is so lief vir jou, dit gaan vir my oor jou behoeftes, wat jy nodig het. En hoe kan ek jou help om te bereik wat jy moet bereik? Ek is lief vir die natuur, en daarom gaan ek moeite doen om te help dat die natuur God se handewerk beskerm word. Tweede belangrike beginsel wat ons in hierdie gedeelte raak sien, is nederigheid. En saam met nederigheid gaan respek. Om te sê en te besef, maar ek moet nederig wees in hierdie verhoudings. Ek moet nederig wees in my verhouding met God. Ek moet nie wil God wil voorskryf wat God moet doen en nie. Ek moet nederig wees in my verhoudings met ander mense. En julle sien daar, ne, wat sê daar op die projekter. Nederigheid is nie om minder van jouself te dink nie, maar is om minder aan jouself te dink. Beteken nie, jy moet nou hierdie ou wees waaroor almal loop en op almal trap nie, glad nie. Dit sê net, ek dink bietjie minder aan myself. Het gaan nie oor die eie ek die hele tyd nie, ek is nederig en ek fokus so bietjie op ander se behoeftes. Wat het ander in hierdie lewe nodig? Ek luister bietjie na ander mense se idees, hulle gedagtes en waarmee hulle besig is. Een stuk nederigheid, ek het een stuk respect vir God. Ek het respect vir ander mense, ongeag wie hulle is. Ek het nie net respect vir mense wat belangrike posities het nie, maar ek respecteer alle mense, want het gaan hand in hand respect met nederigheid. Dit is deel van wat nederigheid het. Beteken, ek het een stuk respect vir Godse handewerk, het een stuk respect vir Godse skepping, en daarom leef ek in nederigheid, in Godse skepping, sonder om Godse skepping te verniel. En ek het stuk respect vir myself, my verhouding met myself. Ek is lief vir myself, maar ek het ook een stuk respect, een stuk nederigheid in myself. Volgende beginsel wat ek uit hierdie Romeine 12 uitkry, is 'n beginsel van diensbaarheid. En dit het Jesus Christus vir my in jullie voorbeeld gestel. Markus 10 vers 45 sê, want selfs die seun van die mens het nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as losprys vir baie. As Jesus Christus, die koning van die konings, die seun van die skepper God, die heerser van die heersers sê, maar ek kom om te dien, wie is ek en jy om nie te ook te wil dien nie? Nie ook die diensknecht gestalte aan te neem. Want dis wat die Bybel ons kom leer, is wat Jesus kom leer. En die wonderlike is, as ons na hierdie goed gaan kyk, Jesus het vir my en jou die voorbeeld gestel, hy het nie net die verhoudings vir ons moontlik gemaakt, om in gesonde verhoudings te leef nie. Hy het ook vir ons die voorbeeld kom stel, Jesus het vir ons die voorbeeld kom stel, oor hoe lyk een gesonde verhouding met jouself, hoe lyk een gesonde verhouding met die Vader, hoe lyk gesonde verhoudings met jou medemens, vriende en vijande. En as ons mooi in die evangelies gaan lees, dan sien ons, Jesus het selfs vir ons die voorbeeld kom wys, van hoe moet ek en jy met die skepping besig wees. Op 'n gesonde manier. So Jesus kom op soveel maniere vir my en jou die voorbeeld stel. Volgende beginsel wat ek in hierdie Romeine 12 kry, is die beginsel van genade, wat saamhang met geduld. Genade en geduld, wat met mekaar saamgaan. Dat ons met meer genade sal leef. Meer genade met jouself sal hê, meer geduld met jouself sal hê. Ons kan so baie keer so maklik ongeduldig met onsself raak. Ons kan so baie maklik onsself verwyd vir so baie goed, want ons is so genadeloos met onsself. Maar dieselfde waar met ander mense. Ons is baie keer so genadeloos met ander mense, so ongeduldig met ander mense. As ek mooi na hierdie Romeine 12 lees en sien wat Paulus hierdie praktiese goed wat hy sê, agter het sit een stuk genade, een stuk geduld. Jesus Christus het vir my en jou soveel genade aarde toegebring. God bewys soveel genade aan ons, deur so baie van ons oortredinge, of al ons oortredinge te vergewe.
God is genadig en geduldig met my en jou. En daarom moet ek en jy ook genadig en geduldig wees met mekaar. Moet ons ook genade betoon teenoor die Godse skepping. En op 'n genadige manier omgaan met Godse skepping. Nie net verwoes en vernietig grond van my behoeftes. Ek sien in hierdie gedeelte nog 'n beginsel, en 'n beginsel van aanvaarding, wat hand aan hand gaan met genade en geduld. Om te aanvaar dat almal is nie dieselfde nie. Te aanvaar God is dalk nie presies soos jy dink God moet wees. Te aanvaar wie jy is, jouself te aanvaar en te sê, maar daar is net sekere goed waarin ek nie goed is nie. Die Here het nou net nie vir my sekere talente gegee nie. En te aanvaar dit waarin jy wel goed is. Dis een van die so belangrike punte hierdie. Want as jy nie jouself aanvaar vir wie en wat jy is nie, daarmee sê ek nie met tevrede wees met wie en wat jy is nie. Ons almal het ruimte om te groei, né? So beteken nou nie ek sê ek is nou maar so, nou groei ek glad nie meer nie. Maar as om te aanvaar met wie ek is en waar ek nou is, sê ja, ek kan groei, maar dis waar ek nou hier is en daarom aanvaar ek myself so. Want as ons nie onsself aanvaar nie, sukkel ons om ander mense te aanvaar en dan veroorsaak dat ons spanning het in ander verhoudings. Maar as moet ek myself nie aanvaar. En 'n stuk aanvaardings en sê, maar ek moet ander mense aanvaar. God het mense verskillend gemaak. En alhoewel ek nie met almal saamstem nie, kan ek in liefde met hulle verskil, want hulle is anders as ek. En dit is so wonderlik dat God ons so verskillend gemaak. Maar deel van verhoudings, deel van hierdie beginsel, en sê, maar aanvaar ander vir wie en waar hulle is. God het my en jou aanvaar en deel gemaak van sy familie, deel gemaak van sy gesin, het ons elkeen sy kind gemaak, terwyl ons het glad nie verdien nie. Ons verdien dit nie. Maar God gee dit. Hoekom? Want hy is 'n God van genade, want genade kan nie verdien word. Genade is juist om te gee dit wat nie verdien word. Dan die laaste punt wat ek begin sal, wat ek uit hierdie klomp voorbeelde kry, is vergifnis. Hierdie gedeelte baie duidelik vir ons kom leer dat ons moet vergewe. As ons gesonde verhoudings wil hê, want ek myself kan vergewe, en is baie keer die moeilikste persoon om te vergewe is myself, en ek moet ander mense kan vergewe. Jesus Christus het sy lewe afgelê, sodat ek en jy vergewe kan word, sodat ons sonde skoon gewas kan word. Dit het sy lewe gekos. En daarom vra die Here van my en jou ook, om ander te vergewe, myself te vergewe, ander te vergewe. Dit is so 'n belangrike deel van gesonde verhoudings. Verhoudings is vir God prioriteit. Ek wonder as ons sou gegaan het en kon vaststel, maar ek dink nie mense sal ooit kan nie, as ons sou kon vaststel, hoeveel ure het Jesus daagliks spandeer aan verhoudings. En dan sien ons, as ons hierdie evangelies blaai, Jesus het aan al hierdie verhoudings aandag gegee. Sy lees dat hy met Tye een kant alleen gegaan het, en daar het hy tyd spandeer met homself, sy eie verhouding met homself. Ons lees dat hy baie keer as hy tyd een kant gaan spandeer het gebid, so hy het gebou en tyd spandeer met sy verhouding met die Vader. Ons weet hoe Jesus omgegaan met mense, hoeveel ure het hy spandeer om verhoudings te bou en verhoudings heel te maak tussen mense en hom en tussen mense en ander mense. Wat gebeur toe Jesus aan die kruis sterf? Hy sê vir sy ma, daar is jou seun, en hy sê vir die disipel Johannes, daar is jou ma, en daar maak hy 'n nuwe verhouding, in sy sterwensuur, stel hy 'n nuwe verhouding in, want verhoudings is vir God so, so belangrik. Daarom moet ek en jy leer, om ook meer tyd aan verhoudings te spandeer. Ek dink so baie keer, dink ons, tyd wat ons aan verhoudings spandeer, is tyd wat verlore gaan, tyd wat gemors is, want ons leef in 'n wêreld wat so gedrewe is, jy moet heeltyd werk en alreeds na ander goed doen. Maar vir God is verhoudings belangrik, en as jy sê ek is 'n kind van die Here, as jy sê ek is deel van God se familie, ek is deel van God se koninkryk, dan gaan jy met 'n nuwe persepsie, met nuwe oë kyk na verhoudings. Dan gaan jy begin leer om deur God se oë na verhoudings te kyk en te sê, maar ek het 'n verantwoordelikheid met verhouding. Ek het 'n verantwoordelikheid met 'n verhouding met God, met myself, met my naaste, of dit nou my vriende of my vyande is, dit word so mooi hier uiteengesit,
Jy moet goed doen aan jou vriende en jou vyande. Maar dan ook rondom die skepping. Dat ek en jy verantwoordelikheid teenoor die skepping wat die Here gegee het vir my en jou om in te leef. Daarom is dit so belangrik dat ons weer op nuut sal sê, maar ek wil so leef in verhoudings. Dat as ander van buiten na my kan kyk, hulle kan sien in die manier hoe ek ander mense hanteer. In die manier hoe ek omgaan met my verhoudings. Met mense kan sien, ek is deel van die gesin, ek is deel van die familie van God. Hulle kan sien, ek behoort aan die koninkryk van die hemel. Grond van die hoeveelheid tyd en die aandag wat ek in verhoudings insit. En die beginsels, Godse beginsels wat ek toepas op my verhoudings. Hoe gesond is jou verhoudings vanoggend? As jy siek is, gaan jy dokter toe en die dokter sê vir jou wat fout is. Maar as jy vanoggend voor Jesus moet verskyn en Jesus moet vanoggend vir jou kom sê hoe gesond jou verhoudings is, wat gaan hy vir jou sê? En is nooit te laat nie. Ons moet net leer om hierdie beginsels van verhoudings meer en meer te begin toepas in ons lewe. Kom ons sit net so en dan sluit ek vir ons af met gebed. Dankie Here Jesus Christus dat U aarde toe gekom het om ook weer verhoudings te kom herstel, verhoudings te kom heel maak wat sonde in flarde geruk het en wat die sonde gebreek het. Here, en ons besef sonde het nie net die verhouding tussen ons en U beskadig nie, maar het ook die verhouding tussen ons en ons medemens beskadig, het ook ons verhouding met ons en die natuur kom beskadig. Ons lees daarvan in Genesis dat die aarde begin dussels en allerhande goed oplever het wat negatief was, na die sonde. Ons weet van Kain en Abel wat daar gebeur het op grond van verhoudings met die medemens wat beskadig is. Verhouding met U wat beskadig is en hulle uit die tuin uit moes gaan. Verhouding met hulle self wat beskadig is, dat hulle met hierdie skuldgevoel moes sit van die sonde wat hulle gedoen het. Maar dankie Jesus dat U gekom het om juis al daai verhoudings op al daai vlakke weer te kom herstel of het moontlik te maak dat ons in gesonde verhoudings kan leef. Maar Here, om dit reg te kry moet ons U voorbeeld naleef en moet ons luister na wat in die woord staan, wat die beginsels is van gesonde verhoudings. En moet ons dit begin toepas, en daarom help ons daarmee, Here. Help ons dat ons gesonde verhouding sal begin al hoe meer koester, dat ons al hoe meer tyd en aandag sal insit en spandeer aan verhoudings. Here, want verhoudings is vir U so belangrik. En daarom help ons, omdat ons deel is van die koninkryk, dat verhoudings vir ons ook sal belangrik. Dankie, Hemelvader, dat U soveel liefde, soveel genade, soveel geduld vir elkeen van ons. Here, ons moet kom bely, ons sukkel baie keer in ons verhoudings. Here, ons moet kom bely dat die eie ek so baie keer op die voorgrond teen het, so baie keer net om myself gaan, my behoeftes wat ek wil hê wat vir my gemaklik is. Nou in die proces beskadig ek ander verhoudings, omdat dit net heeltyd om myself gaan. Daarom help ons, Here, dat ons al hoe meer die eie ek sal kan kruisig, en al hoe meer sal kan ook fokus op ander se behoeftes. Ons self sal afvra, maar hoeveel U hê moet ek leef? Hoeveel U hê moet ek in verskillende verhoudings staan? Hoeveel U hê moet ek mense hanteer? Hoeveel U hê moet ek omgaan met U skepping? Hoeveel U hê moet ek oor myself dink en voel? Hoeveel U hê moet my verhouding met U lei? So 'n bietjie weg sal kyk van onsself af. So 'n bietjie meer op sal fokus op ander. Here, help ons dat ons dit sal regkry. Here, U weet, ons kan dit nie op ons eie regkry nie, maar dankie dat U die Heilige Gees juis gegee het vir ons, om ons te help en ons te begelei hier op aarde, om al hoe meer te leef, soos wat U graag wil hê ons moet leef. Here, seën ons en help ons dat ons so sal leef, dat ons ander na ons sal kyk, hulle U in ons lewe sal kan raaksien, dat hulle iets van U sal kan beleef in ons manier van praat, in ons manier van doen. Ons vra het in U naam alleen. Amen. Ontvang ook die seën van die Here wat in verhouding met elkeen van ons staan en leef. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor
en aan elkeen sy vrede gee. Amen.